Ek wonder of skoenlappers ook actually baarde het. Wel, vandag gaan oor baardolie. Hoe om dit te maak? Vandat ek swart hare op my lyf begin kry het, het ek my baard gegroei. Maar dis eers onlangs dat ek hierdie luukse pels begin kry het. Die probleem is soos hoe langer hy raak, hoe meer begin hy juk en dan krap jy en daar kom 'n punt waar hy actually regtig irriterend is. So ja, dis waar baardolie in die prentjie kom. Hulle sê dat baardolie as jy dit gebruik, dan maak dit jou baard sag. Waar baardolie my help is dat dit nie my baard laat juk nie, want daar kom 'n irriterende stadium, maar as jy baardolie gebruik, dan help dit dat jy nie juk nie. So in my internet travels het ek baardolie plekke gesoek, maar daar is nie eintlik veel nie. Daar's een of twee companies, maybe drie. Daar is 'n paar baardolie companies in Suid-Afrika. Een van hulle is hierdie ene en hierdie ene, en daar seker nog 'n paar ander ook, waarvan ek nie weet nie. Okay, so hoe baardolie werk, jy sit dit op jou hande, jy vryf dit in jou baard. Dis hoe dit werk. Laat ek demonstreer. Ek gaan hierdie een gebruik nou. Dit is gewoonlik 6 druppeltjies. 5, oh shit. Mors ek 'n bietjie baardolie op die vloer, so hopelik gly iemand nie en ruik soos orange as hulle val nie. Dan vryf jy dit so. Goed, dan smeer jy dit aan jou baard, so. Dit ruik actually baie lekker. Al probleem is, nou is die hande olierig. So ek was dit gewoonlik as ek klaar die baardolie aangesit het met seep en dan is my hande alright, my baard ruik baie lekker. Right, die beste tye vir baardolie is as jy klaar gestort het, klaar gebad het. Nee, nie dan nie. So na hierdie lekker stort gaan ek my eie baardolie maak, want dit is goedkoper. So wat het mens nodig vir baardolie? 'n Carrier oil. Jy essential olies nodig. Hulle is goed wat baie lekker ruik. Al ding is, as jy dit direk op jou vel sit, mag jy dalk brand. O ja, carrier oils, as jy allergies is vir neute, soek vir jou 'n olie wat nie neute in het nie, want anderster. Wat ek gedoen het is by essential oils is cedar, palmrosa en lemoen. Eerste maak jy die botteltjie oop. Gooi hom so halfpad vol, dan spaar jy 'n bietjie aan jou bysolie en dan gebruik jy jou essential olies. Die goeders wat die sterkste ruik. 1, 2, 3, 4, 5. So ek wil soos 'n lemoen ruik. So nou gaan ek soos 'n lemoen ruik wat in 'n cederboom is. Laastens my palmarosa olie. 1, 2. Nou gaan ek soos 'n lemoen ruik wat in 'n cederboom is en in 'n spa, want daai palmarosa ruik soos hierdie spa stuff. Skud jou olie. Ruik of dit lekker ruik. Oeh, dit ruik lekker. En heel laaste toets jy dit. 1, 2, 3, 4, 5. Wees net versigtig dat jou baardolie nie omval in die wasbak en dan mors jy alles nie. Oeh, hier is 'n goeie batch. As ek nie so lui was het ek seker my eie company begin. So as jy jou eie baardolie ook maak en enige unieke resepte het, asseblief stuur my 'n comment, en as jy weet van companies wat baardolie ook verkoop, ek sal dit actually like om dit uit te try. So net een ding, daai een baard company wat ek vir julle gewys het, die swart botteltjie dink ek. Hulle het sulke awesome kam wat jy bier ook kan oopmaak terwyl jy jou baard kam. Dit is nogal cool. So, as jy van 'n company is en jy het te veel kamme wat rond lê, kan jy maar een vir my pos asseblief. Miskien net een, want my baard is bietjie klein.